alles aan het maken. Ja. Welkom bij Velken. Hallo. Ander Groenewald. Hallo, Hendrik. Van? Ja, ons met wie, daar is baie Hendriks in die lewe. Kom, ek het nou so vinnig gepraat, hier is een baie interessante product wat julle nou geloods het, hier so by Nampo. Kom, verduidelik my bietjie van hom. Okay. Die man is so vinnig wys, hier is die standaard bossiekapper, maaltje raai type van goed. Wat noem julle die oukie? Okay, hy word die F60-350 BT Heimaker. F60-350? BT Heimaker. Dis een mond vol, wie denk julle name uit? Ons het maar een sekere manier hoe ons dit goed benaam. Die F60, die F is altyd die grootte van die radkas. Ja. Die 350 is die breedte wat hy sny. Yep. Die V beteken is die langer radkas wat op al ons heimakers gebruik. Okay. En die T beteken hy word getrail. So dit is 3.5 meter trail heimaker. Slim raak ek nou. So hy sny 3.5 meter wyd. Ja. En hy gooi jou windry in die middel vir jou uit. Ok. Dan hoef jy nou nie na die tyd te gaan hard nie, dan kan jy met jou balmachine net na die tyd kom en jou bal is om hom maak. Spesifiek daai type van goed, sê vir my en dan, ek wil net kyk, wat is sy snijmechanisme, kom ons kom net hier achter in. Dat is net vir die manne kan wys hier so. Hop, wat so, hy het 2. Sien julle wat klim ek vir julle in. Basis 2. Blades hieronder, gewone ouwe cella aan hierdie kant wat dan die snijwerk doen. Ja, dat het die twee plate, ek ja. Wat die beste woord is met ons kyk nie, maar hy snij die gras voor. Ja. En gooi dit in die middel uit, maar hierdie plate keer dat die gras weer ingaan en weer gesny word. O, hierdie hieronder. So dit keer dat die gras fijn gesny word, so hy so ja, omdat jy hom daarom kan bal na die tyd. Dat jy hom kan bal na die tyd. Yes, en sê vir my trekker wat jy nodig het vir hom? Jy het nie een paar groot trekker nodig, omdat jy hom sleep, jy haak hom nie op jou 3.8 nie. Ja. Jy trek hom net achter jou aan, so ek sal sê, enig iets van een 60 kilowatt trekker en op. Salom. Van die nieuwe features wat ons het, is die hydrauliese hoogteverstelling. Ja. So jy lig hom hydraulies op, sit hom in sy transportposisies wat hy nou is. Ja. As jy nou klaar gewerk het, as jy weer in die veld kom, dan lig jy net sy transportposisie af, dan jy hierdie hoogteverstellingkie wat jy 4 verstellings het. So jy het 4 verstellings aan hierdie kant. En dan sak jy hom net weer met jou hydrauliese cilinder en dan pas hy in plek daar. Dan kan jy net weer werk. Daar kan wel. Stel voor die tyd die hoogtes af. Ok, hy voor die tyd opstel, en sê vir my die, ons kyk eens wat staan op die plaatje, is maar net daar oulike goed wat hy ons nou gesê het, en min of meer, wat so spoed kan die ouwens snu? So 15 km per uur ontrent is maar die beste. So 15 km per uur. Ek net seker maak dat jou PTO teen 540 rest per minuut draai. Ja. En ja, dis een trend. En dis maar omtrent die slotsom. So dis hier van Velken af. Dis ekke, oor en uit, groete.